Voordat jy Jesus gekies het, het God jou alreeds uitverkies. Voordat jy jou eerste gebed gebid het, het God alreeds die antwoord geken. God se liefde kan nie verdien word nie. God skenk dit vrylik aan jou. Jy mag dalk onwaardig voel, maar jy was nooit ongelief gewees nie. God sien jou hart en nie net jou verlede nie. As jy dankbaar voel oor die liefde wat jou gered het, sê dit vir Jesus en weet dat God jou altyd sien. Ja, God verstaan jou deur en deur. Hy bewaar jou. God ondersteun en onderhou jou met sy hulpbronne wat nodig is om beproewings te deurstaan en aan te hou. Dit beteken dat God jou laste dra, soos hy dit aan die kruis vir jou gedra het. Hy beskerm jou, soos hy jou aan die kruis beskerm het, met sy goddelike konstante en sy getroue krag. Luister, God skenk jou vandag hernieude vrede om vir hom te lewe. Dalk kan en mag jy vra, waar kry ek nou die reg om dit vir jou te sê? Hernieude vrede. Luister nou mooi wat God self dan aan jou sê. Ek en jy, geliefde kind van God, is nuwe mense. Die oue is verby, want die ou jy het gesterwe toe jy Jesus aangeneem het. En van daardie oomblik af het jy aan Christus behoort met God se Gees in jou. Vers 17 van 2 Korintiërs 5. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. En die oue is verby, die nuwe het gekom. Ja, om 'n nuwe skepping te wees is 'n nuwe begin. 'n Nuwe begin in die innerlike wat vir ewig saam en by God sal lewe. Nie eers eendag nie, daar in die toekoms nie, maar alreeds nou, vandag. Nou is die oue verby en het die nuwe gekom. Maar as ons 'n bietjie dieper duik, besef ek om 'n nuwe mens te wees beteken 'n nuwe skepping, het 'n hele paar diepgaande identiteite. Byvoorbeeld, nie meer in Christus deur my verlede gedefinieer nie, maar deur God se liefde en doel met my lewe. Ja, nou sien ek die wêreld anders met 'n hernieude gevoel van hoop en optimisme. Nou word ek gelei deur God se waardes, soos liefde, vriendelikheid en deernis. Ja, ek en jy is hier om God se plan uit te leef, om 'n verskil in die wêreld te maak. Daarom vra ons die Here, ons Vader, dankie dat U ons nuwe skepsels in Christus gemaak het. Help ons om hierdie nuwe lewe uit te leef, die oue agter te laat en die nuwe wat U in ons geskep het te omhels. Lei ons om in U weë te wandel, Here, en U liefde aan diegene rondom ons te weerspieël. Dis hoekom ons op hierdie oomblik vra dat U altyd aan ons U goddelike wysheid en leiding sal gee.